Zeg dat jullie twee mannen vastgepind. Waar is jij? Kom hier. Wat geeft jou de meeste vreugde in die leven? Yes. Ik zou zeggen, als je nou daar zo je toetspunten krijgt, en je weet je het hard gebed, en hij is een goede punt, hij is vreugde. Jesus! Er zijn zoveel dingen wat jou gelukkig maakt. Is dit om met jouw tijdperk wat je met die Heere spandeert, dat maakt jou gelukkig. Je weet, en mensen om jou wat ook gelukkig is, maakt je nog meer gelukkig. Op je oomblik mijn kennis. Ja. Die doen we met die gelukkigste die wereld, man. Wat geeft jou vreugde in die leven? Mijn vrouw, God, Jesus. Wat voor mij lekker lach is, als ik baie interessante wines kijk op die YouTube. Weet jy, dis om mensense lewens te beïnvloed met kennis wat mens opbou, byvoorbeeld soos by lewensentrum. Dat mens daai wysheid dan kan uitrol na jou familie toe en na jou vriende toe. Definitief my vriende en sport en Roan Elers. Hang af hoe goed jy jou story vertel. Ja, sy, sy story vertel. Ja, en as hy weggaan. Alsai, goeienaand allemaal en hartelijk welkom van mijn kant af. Lekker om hier so bij jullie te wees vanavond op een zondagavond. En die video het net bykie gepraat, ons het vanochtend bykie by die dienst gegaan. Dus mensen gaan vragen, wat geef hulle die meeste vreugde in lewe? Wat is hulle die lekkerste dinge op aarde? En soos julle kan hoor, was een groot verskil tussen jong mensen en oud mensen. Nee? Die ouder mensen, soos my vrou, die belangrike dinge, die Here, en dan kom die jong mensen. My vrienden en YouTube, okay. Altijd, yes, die jongen voor yes, YouTube, oké, okay, maar bye bye, welkom hier so vanavond. As jy laatste paar aandies nie was nie, ons het laatste week begin met een nieuwe reeks. Reeks naam is Kernkrag, en die reeks gaan dood eenvoudig oor, dat ek en jy ons kern moet sterk maak. Nou, dadelijk vraag jy vir my, so hierdie reeks gaan oor om apps te kry, ek wens, daar is geen shortcuts nie, jylle, ek het alles al probeer ook. Maar nee, in die middel van jou mens wees, is daar iets wat ons noem waardes. En dit is belangrijk dat ek en jy as volgelinge van Jesus ons waardes sal sterk kry. Dat ek en jy ons waardes sal vestig, sal definieer, want het soveel keer weet ek, mense sê hulle het waardes, maar hulle weet nie lekker eers wat die woord beteken, hulle weet nie lekker waar gaan waardes nie. So waardes is belangrijk om jouself te vestig, en het laas ek het ons gaan kyk, hoe belangrijk is het om het sterk te maak. En Rabie, hulle was hierbo, hulle het bykie sit-ups gedoen, hy is nog stijf tot vanavond toe julle sal nie glo nie, hy is nog steeds stijf oor die sit-ups, maar dit gaan net oor om daai sterk te kry. En as jy al laas ek nie was, net gou waardes. Waardes is beginsels of standaarde van jou gedrag. Dalk sit jy hier so, jy is nie laas ek hier nie, jy weet wat het is nie. Dit gaan oor jou gedrag, daai beginsels. Wat is vir jou belangrik in lewe en waarvoor staan jy? En toe sê ons laas week, as jy nie jou kern gaan sterk kry nie, as jy het nie gaan vestig nie, as jy nie gaan staan vir iets nie, gaan jy val vir alles in die wereld. En het is belangrijk dat ek en jy iets gaan vestig, iets gaan vastmaak in ons leven en gaan kyk na wat is Godse waardes in ons leven. En toe kyk ons laatste week na Galasiërs 5, waar ons die waardes vind. Natuurlijk kom deur die gees van God, by God self. En toe sê hy die type van gedragspatrone, die type van waardes wat ek en jy in ons leven bou. So kom ons lees gou net weer vinnig saam Galasiërs 5 vers 22-25. Jy kan op jou blaadjie lees of op die skerm kyk saam met my, hoor wat sê hy. Maar die vrug van wat die gees voorbring is, liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie, maar die wet wat aan God, Christus Jesus, behoort en die hartstogte en die begeertes van hulle sondige geaardheid gekruisig, ons lewe deur die gees, daarom moet die gees ook ons leefstyl bepaal. So hier kom ons, en dis die vers vir die reeks, en het gaan oor, is die gees besig om jou waardes te vestig in jou lewe is, en is dit gedefinieer, en weet jy waarvoor jy staan? Nou vanavond gaan ons bykie kyk, soos wat jy kan aflei, na vreugde en vriendelijkheid. Dis hoekom jy die gesiggie sien hiervoor, dis hoekom ons een try not to laugh challenge gedoen het in die begin van die dienst. Julle, dit was baie moeilik geweest, net by the way, side note, dit was moeilik geweest, want baie mense se grapjies is nie snaaks nie, dan kan jy nie lelik wees nie, maar dis net een side note geweest. So any case, maar vanavond praat ons bykie oor vreugde en vriendelijkheid. Nou, kom ons wees gou eerlik met mekaar, julle, daar is niks so lekker as om gelukkig te wees diep in jou siel nie. Nee, as jy in die aand in jou bed klim, en is net die gevoel van, all is well with life. Is dit net ek wat dit doen, of is dit jylle dit ook nou en dan, jy gaan leen net, en jy beleef net hierdie vreugde. Dit was niks so lekker,
om uit jou maag uit te lag, dat die trane uitkom. Wanneer laas het jy so gelag? He? Dat die trane loop, jy kan nie asemhaal nie. Jy het gesien, Rabi op ons stadium so gelyk in die video. Hy kon lerig nie, ons was gestop het op een stadium. Hy kon net nie. En daar is niks so lekker soos om vreugde te beleef nie. Julle wat ouders is, as julle al gesien op Kersfees, as jy nou vir jou kinders die speelgoed gekoop het, waarvoor hulle wou gehad het, en hulle maak daai goed oop, dis net tanden, jy sien net gums en tanden, en is net, ja, okay, dat is niks so mooi soos dit nie. As kinders sit en speel, en hulle lach, en lewe word geniet, of het jy al ewers gesit, en jy kyk na mense, en hulle is net besig om te kuier, en lewe te geniet, en hulle lach uitspattig, en jy kan net redig waar vreugde sien, en hoe hulle mekaar met vriendelijkheid bedien. Ek dink ons iets so mooi aan dit. Maar, vir een of ander rede, soos wat ons in die reeks gaan, en ek is besig om met hierdie te werk, besef ek net iets van, daar is so vervronge beeld, so vervronge beeld, so slecht en verkeerde beeld, oor wat vreugde regtig is. En iets wat ek achtergekom het is, dood eenvoudig, die wereld, ek en jy, ons jaag die lekker na in die lewe. Stem jy saam? Ons doen alles, hoekom? Want het is lekker. Dit is een Afrikaanse woord daar, tot die Engelse mense weet. Dit is iets lekker, okay? Hulle praat ook so. Want ons jaag die lekker na in lewe. Hoekom doen jy iets? Hoekom gaan partijkie jy? Want is lekker. Hoekom drink jy wijn? Want is lekker. Ja, dit is hele lach nie eens vir daai en nie. Dit is, ja, dit is lekker. Hoekom doen ons sekere goeders? Hoekom gaan jaag ons sekere goed na? Want is, dit is lekker. En soveel mense sit met die mentaliteit dat ek gaan regtig eers vreugde beleef wanneer ek dit het, of daai het, of hierdie werk het, of hierdie geleentheid kry, of met daai meisie, of daai ou kan uitgaan, of met daai persoon trou, of hierdie type van kinders kry. Ons gaan eers gelukkig wees wanneer daai goed kom. En hoekom ons daai mentaliteit het, is want dit gaan lekker wees. Ek wil daai droom werk hê, want ek dink dit gaan lekker wees. Ek wil daai type van kinders hê, want dit gaan lekker wees. Ouers, julle weet, dis nie altyd lekker nie. Nee, okay. Weer een stilte. Okay, skryt. Julle het goeie kinders, hoor. Maar ons doen hierdie goeders, want dit gaan vir ons lekker wees. Selfs net, ons behandel mense ook dan vriendelik, wanneer ek so voel of nie. Wanneer dit vir my lekker is of nie. Het jy al gesien, ouers, weer eens gaan weer met julle praat, as jy vir jou kind iets gekoop het, hoe goed behandel hulle jou net nie vir die dag nie? Yes, dis swinkies en drukkies en, ach, dankie papa en mama, dit is so lekker, dit is great, ek het my geskenk, en dan een week later, niks. Niks, die ding lê ewers in die kas, vergete, en as jy vir jou kind iets vra, dan gee hy vir jou houding, okay? Want dit gebeur met ons, dit gebeur met my en jou, kom ons wees eerlik. Dinge werk uit in ons leven, hè? Dan is ons gelukkig. Oeh, jy nou, ons is gelukkig. Jy kry die werk. Jy kry die verhooging. Jy kry die girl. Oeh, die girl. Okay, jy kry al. Jesus en dan. Oeh, papi, jy is gelukkig. En die Heere is goed. Die Heere is so goed. En dan gaan het weg. Hoekom? Jy sien die ding is, die wereld jaag jy lekker na, en die groot probleem met dit is, het is net tydelik. Het is net tydelik. Alles wat hierdie wereld vir my en jou kan offer, is tydelik. Dit gaan nie hou vir ewig nie. Dink gou bietjie daaraan. Geld raak op. Ek meen, is na die eerste, wie se geld is op? Kyk net daarso. Dis op, okay? En hier is die ding, jy kan geld najag soveel soos wat jy wil. Maar tot jy weer op daai punt gaan kom, jy sê, jes, as ek net 10.000 rand 'n maand kan verdien, dan kom jy op 10.000 rand, dan sê jy, jes, as ek net 20.000 rand kan verdien, dan gaan ek regtig waar vreugde en gelukkig wees. En dan kom jy by 20.000 rand, as jy sê, jes, weet jy wat, as ek net 50.000 rand, dan gaan, en hier is die ding, die geld kom en die geld gaan, en aan die einde van jou leven, as jy sterf, sorry om dit te sê, gaan die geld nie saam met jou nie. Dit is tydelik. As jy dink aan werk, as ek net daai werk kan kry, as ek net hierdie droom opportunity kan kry en iemand het net vir my gee, dan gaan ek regtig waar gelukkig wees. En kom ons by werk, as dit nie, dit is nie helemaal wat ek wil doen nie, dit is nie helemaal binnen my frame of reference nie, en dan soek ek weer ander werk, en ek hardloop rond, en ek soek, en ek soek, en ek soek. En weer eens, een dag gaan jy aftree, een dag kom het tot niks.
En ons kan aanhou en ons kan praat oor saps en ons kan praat oor drank. Julle weet, die wijnglas word leeg, ok? Dis hartseer nie, maar hy word leeg, ok? En selfs die hartseer in mense. Selfs mense. Mense kan jou gelukkig maak. Jou vrou kan jou gelukkig maak. Soms. Jou kinders kan jou gelukkig maak. Jou vriende kan jou gelukkig maak. Hulle kan hierdie vreugde vir jou gee. Maar mense kom en gaan ook. En allemaal weet het goed. Als je al langs een kus gestaan het in je leven, het komt tot het einde. So die probleem met die ding is, die wereld, wat die wereld voor ons gee, is net tijdelijk. En die groot hartseer is, allemaal van ons jaag dit na. Ons jaag net naar die volgende ding, naar die volgende deal, naar die volgende opportunity, want het gaan lekker wees, en het dan gaan ek gelukkig wees, en dan wanneer ek gelukkig is, dan gaan ek mense vriendelijk hanteer, en goed hanteer, want dan het ek geluk, en die mense, die ding is, dis tydelik, is verganklik. So om jou hoop, en om jou vreugde, en om jou vriendelijkheid te bepaal, op dit wat die wereld sê, gaan seker een van die dwaaste goed wees, wat ek en jy kan doen. Want het gaan vergaan. Kom eens kijken wat sê 1 Johannes 2 vers 17, hoor wat sê, hy sê, hy sê, maar onthoud dit, die aardse dinge is net tijdelijk, daarom is al die begeertes daarna ook maar net een gejaag na wind, maar die persoon wat doen wat God vir sy pad loop, saam met God, die eeuwigheid in. En mense, hier kom die skrif, en hy kom sê, maar die wereld het ook niks te offer nie. En ek wonder hoeveel van ons, wat hier van ons staan, het al goed nagejaag in die leven. Probeer gelukkig wees. Dit gaan soek op allerhande vreemde maniere. En ons sit ook hier vanavond en ons is leeg. Ons is leeg getap. Ons het, kan nie onthou wanneer laas ons gelag het nie. Kan nie onthou wanneer laas ons in die bed geklim het en nie gestres het nie en net gelukkig was. En net vreugde beleef het, en dan mense so hanteer het met die vriendelike. Ek wonder, hoeveel van ons sit hier vanavond, wat so is. Maar mense, ek sê vir jou vanavond, daar's meer. Ek weet daar's meer, en ek dink, jy wat daar so sit, jy weet ook iets van, daar is meer tot dit. En hierdie verwronge beeld dalk van wat vreugde en gelukkigheid regtig is, en wat jou nie helemaal satisfy, en wat jou nie helemaal vervul nie, jy weet self, daar kan meer wees. En mense vanavond wil ons oor dit gesels, dat daar is iets dieper, daar is 'n dieper vreugde wat ek en jy kan beleef. En hoor gou-gou, as ons bietjie gaan kyk na dit, dis iets van dit wat God vir my en jou kom gee in ons lewe. En ek weet dit klink dalk 'n klisjé ding, ja, Jesus is altyd die antwoord. Maar mense, as ons regtig hierdie ding bietjie gaan deurbreek en besef wat God vir my en jou te offer het, sal jy sien dat vreugde is meer as net 'n gevoel. Het is meer as net een daad, het is meer as net iemand, het is meer as net iets. Vreugde is een waarde, een kernbeginsel, wat ek en jy moet gevestig hê. Het is een hartstoestand. En so ons moet leven elke liewe dag. Iets wat ek besef het, hartseer nies, maar het julle al gesien, dat Christene is seker die sierste mense wat ons kry. Ha? Wat is julle? Altyd sier, klaar oor alles, ok, dit en daai, en ons klaan, ons klaan, ons klaan, en weet julle wat die ding, dit moet eindelijk die teenoorgestelde ding wees, want as ons die vrug van die gees het, dit is vriendelijkheid en vreugde, dit moet deel van ons wees, en ja, ek sê nie, ons moet een aangeplakte fake smile, jy het altyd so rondloop by die werk, en allemaal kyk net snaaks vir jou aan, wat fout met daai, wat rook hy, ok, dis nie waarvan ons praat nie, ons praat van een hartstoestand, een wese, een kernkracht, hier binnen jou, een waarde wat gevestig is van, dat is iets dieper. So kom ons gaan kyk, bykie, drie beginsels wat ek vanavond met julle wil gesels, oor waar kry ek en jy, waar kan ek en jy hierdie vreugde kry? Nou natuurlijk, vreugde kry ons vanuit God, of vanuit Jesus Christus, homself uit. En ek dink baie keer, ons vergeet. Ek weet, Darius, ek vergeet. Ek vergeet wie Jesus is, en ek vergeet wat hy gedoen het vir my. En so baie keer kan ek so kort op raak met die wereld, en die dinge van die wereld, en dit wat die mense sê, en dit wat aangaan, dat ek soms vergeet oor dit wat Jesus vir my gedoen het. En as ons bietjie gaan stilstaan het weer vanavond, en gaan kyk, soms besef, maar Jesus het gaan sterf van 'n kruis, ons allemaal weer het. Hy het ons gaan
verloos van die hel af. En hy het moontlik gemaakt dat ek en jy in verhouding met hom kan staan. Want hou jylle laai liekie in die kinderkerk, of toe jy in kerk was, toe jy jonger was, want hy laai liekie, dit borrel in my, want ek is so bly. Enig iemand? Want Jesus, maak my vry. Oei, ok, dit is langklaas in die kinderkerk gewees, lyk in my. Maar hy liekie sê, dit borrel in my, want ek is so bly, Jesus, maak my vry. Hy kom, maak my vry, hy het my kom red, hy het my kom verlos van die dood af. Ek weet nie of jy al een near-death experience gehad het in jou leven nie. As jy dalk iewers oor die pad geloop het en een kar het jou amper getrap, of iemand het jou dalk gegooi met een stoel en het jou gemis, of iets soos dit, ek weet nie, wat gaan het in julle huise nie. Maar as jy so near-death experience al, het jy al besef wat gebeur met mense, mense raak net so ewe skielik bly, ek lewe, dankie toch, ok? Dis net al overwhelming, yes, dankie Jesus, ek lewe, ek voel my lichaam, my, ek het oor en oor, dit bestaan nog, want dis net al vreugde wat uitkom, en hier is die ding, mense, ek dink ons besef nie, en ons vergeet soms oor dit, wat Jesus kom doen het vir my en jou. Mense, hy het ons kom vry maak. En hy wil hê, daai vreugde, wat jy in dit vind, moet in jou lewe wees, elke liewe dag. Dis Jesus en God se grootste begeerte, dat jy jou vreugde sal vind in hom. Kom ons kyk wat sê in Johannes 15 vers 9 tot 11. Hy sê die volgende, hy sê, soos die Vader my lief het, het ek julle ook lief. Hy het julle so lief gehad, het in die kruis gesterf. Hy sê, julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer, en in sy liefde bly. En dan sê, hoor, dit sê ek vir julle, sodat my blydskap in julle kan wees, en julle blydskap volkome kan wees. Hier kom Jesus, en sy grootste begeerte is, dat jy jou blydskap sal vind in God. Nou, dadelijk voor hy vir my, Darius, ek hoor jou, dis die ding wat allemaal altyd sê, maar hoe lyk hierdie prakties in my leven? Twee maniere, hoe jy vreugde kan vind in God. Die heel eerste manier is, deur God beter te leer ken. Hoe meer jy iemand leer ken, hoe beter gaan jou liefde raak, hoe meer gaan jy vreugde. Dis soos 'n vriend wat jy net ontmoet. Jy ontmoet die vriend, is altyd 'n awkward gesprek, nee? In die begin, ai, ek spietie, ek skoosie. Is lekker weer, nee? Dit is altyd so awkward, jy weet nie redig wat om te sê nie. Maar die volgende keer begin jy koffie te drink, jy begin mekaar beter te leer ken, jy begin te gesels, hoe meer jylle gesels, meer begin jylle van mekaar se geselskap te hou, meer jylle geselskap, meer begin jylle te lag en lewe te deel, en so ook met God. Hoe meer jy hom gaan leer ken, hoe meer gaan jy God, die Vader, sy hart ontdek vir jou, en hoe meer jy gaan ontdek wat God vir jou voel, en wat sy hart is vir jou, en wat sy plan is vir jou, hoe meer en meer gaan jy vreugde in jou hart beleef. Jy gaan besef, wow, hierdie God het my lief sonder voorwaarde. Hierdie God het my lief, maak jy saak wat ek gedoen het nie. Hierdie God het my lief, maak jy saak waar ek was, en wie ek was, en wat ek gesê het, en waar ek te keer, hierdie God het my lief, en mense daai het die krag, om 'n innerlike vreugde in jou wakker te maak, wat die wêreld nie kan offer nie. Die tweede manier, hoe ek en jy vreugde in God kan vind, is om bykie te vergelyk. Nou ek weet, hierdie klink bykie vreemd, maar gaan kyk bykie na die ding, wat jou die meeste vreugde gee. Sê gou vir die persoon langs jou, wat gee jou die meeste vreugde, of wat is vir jou die lekkerste in die wereld? Sê gou vir hulle langs aan. Vinnig, het hoef nou nie julle lewensstorie te wees, net vinnig. Right? Ok, nou vat daai ding, dan kan jy weet wat is jou partner se geheim nou, ok. Nou vat daai ding, en vergelyk dit met dit wat Jesus vir jou kan bring. Vergelyk dit met dit wat Jesus vir jou kan bring. Hier is die ding, soveel keer, ons gaan dit nou nie admit in die kerk nie, maar baie van daai goed is baie keer sondes, nie? Is lekker, sê dit nie vir mense nie. Maar daai goed het baie keer kans, daai goed het baie keer negatiewe effekte. Maar goed, is baie keer nie altyd so goed met jou nie. En as jy dit begin vergelyk met dit wat Jesus vir jou offer, lewe in oorvloed, aanvaarding en krag en 'n lewe en hoop, en as jy dit begin vergelyk, sal jy begin sien, maar dit wat God vir my gee, het soveel meer wat te offer as hierdie ding, hierdie persoon, hierdie iets. God het soveel meer wat hy kan offer.
En wanneer jy dit begin doen, en jy begin bykie elke keer vergelijk, kom jy achter, maar as ek my vreugde in God gaan plaas, nie in die wereld nie, gaan ek gelukkig begin raak. En ek gaan begin vriendelik kan optree. Want my vreugde lê in God, en nie in die wereld nie. As ons kyk na die tweede gedeelte, waar ek en jy vreugde kan vind, okay, so ons ontdek het natuurlijk in God en wie God is. Maar sodra jy jouself ontdek in God, gaan God dan omdraai en hy gaan vir jou sê wie jy is en waarvoor jy gemaak is. Dit is altyd lekker om dit te weet. Ek meen, as ek denk aan die story, toe Jesus vra vir die disciples, vra hy, wie sê die mense is ek? En Petrus haak af en hy sê, Jesus is die Messias, die Redder. Toe sê hy, en jy is Simon. Jy is Petrus, op jou sal ek my rots bou. Jy sien, wanneer jy jouself vestig in God, gaan God homself vestig in jou. En hy gaan vir jou sê wie jy is. En hy gaan sê hoekom jy hier op aarde moet wees. Jy is nie maar net hier nie, okay? Dis nie soos maanpaad iets gedoen en poep, okay, jy is hier so en jy flout nou maar hier rond. Okay, lekker, is maar hier op die aarde. Nee, God het 'n plan en 'n droom en 'n doel met elke een se lewe hier so. En wanneer jy jou vreugde en wanneer jy jou bestaan in God gaan vind, gaan God vir jou sê wie jy is en wat jou doel is hier op aarde. Sodra jy jou doel begin vind op aarde, begin jy besef, wow, ek het iets waarvoor ek staan, ek het iets wat ek beteken. En wanneer jy iets kry waarvoor jy beteken, begin jy vreugde te ontdek. Dit is net so wel, want jy altyd op school of op universiteit, dan werk jy in 'n groep. Okay. As jy net in die groep gesit het, was het nooit lekker nie. Soos allemaal goeie idees en jy is maar nou daar, ja, yeah, okay, ek krijg krediet, ek krijg 10 uit 10. Okay. Maar wanneer jy actief bezig is in die groep en jy het 'n rol om te speel en jy bring jou kant en jy krijg 10 uit 10, daar is soveel meer vreugde in dit. Daar is soveel meer blydskap in dit van jissie, ek het gecontribute, ek het gewerk. Is net soos wel, ons sê, ons moet gauw iets doen en jy contribute dit. Nou, precies so. Wanneer God vir jou sê, jy is Pietie, Koosie, Jannie, Sannie. En ek roep jou dat jy 'n verskil by jou werk moet maak. Dat jy iemand moet kerk toe bring. Ek roep jou om 'n positieve invloed. Ek roep jou om betrokke te raak by welsyn. Ek roep jou om betrokke te raak by die jeug. Ek roep jou om betrokke te raak by die band. Wanneer jy daai roeping ontdek en daai doel word gevestig, dan weet jy, mense, Ek kan gelukkig wees. Ek kan in die aand in my bed lê en dit gaan nie meer oor die wêreld nie. Dit gaan nie oor die gejaag na geld nie. Dit gaan oor is God het my gekies om iets te doen. Soveel meer as hierdie wêreld. God het my gekies. Mense, God het jou eerste gekies. As jy gaan kyk wat sê die skrif in Johannes 15 vers 16 tot 17, dan sê dit die volgende. Dit sê dit is nie julle wat my uitgekies het nie, maar ek wat julle uitgekies het om julle in staat te stel, om te gaan vrug te dra, vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee, wat julle ook al in my naam vra, ek gee aan julle die opdrag, julle moet mekaar lief, hier kom God, en hy kom sê vir jou, ek kies jou om vrugte te dra, ek kies jou om 'n doel te hê in hierdie lewe. En die vraag vir my en jou is, het ek en jy al die roeping gevind, en dra ons die vrugte elke liewe dag? As jy nie, dalk beleef in die vreugde heiliglik waar jy is. Dalk is dit 'n frustrasie waarmee jy besig is. En dis dalk die rede hoekom. God roep jou en sê, maar ek het 'n plan en 'n droom vir jou. Jy moet my kom soek. Nou mense, hierdie, dink ek, is redelik straightforward, as ons so kan praat met mekaar. Ons weet natuurlik, vreugde kom van God af, en God is lewe. Ons weet, hy gaan vir ons sê waar ons is, maar iets wat ek beleef het, sodra ons by God uitkom, en sodra ons begin bietjie uit te vind wie God sê ons is, dan kom die derde punt. Dan kom ons swaar kry, baie keer oor ons lewe. Hoeveel keer het jy dink net reg gekom? Jy begin net gelukkig raak, jy begin net jou verhouding met die Here optel, jy begin net weer doel te vind by jou werk, en dan gebeur, dan barst dan net 'n bom van links af. Dinge gaan net skeef, mense sê iets, en jy beleef teenstand, jy beleef swaar kry. Want mense, die realiteit is, daar is 'n vyand daar buite. En hy sal enigiets doen. Hoor my mooi vanaand, mense, ek wil nie ons met die punt mis nie. Die vyand wil enige iets doen om jou geluk en vreugde te steel van jou en dat jy mense sleg hanteer. Hy wil enigiets doen om dit reg te kry.
So net wanneer jij jezelf gaan vestig in God, net wanneer jij begin jou roeping te ontdek, wat gaan gebeuren met jou, denk jij? Denk jy die duivel gaan staan en sê, daar is hy, geniet die Here, geniet jou roeping, geniet het. Nee, hy kom en hy sê, o, rarig, jy wil jou leven recht kry, oké. Okay. Dan beleef ons zwaar kry, ons beleef teenstand. En ons beleef teenstand op twee manieren. Ons beleef teenstand baie keer uiterlijk. Hoeveel keer was daar net nie al mense nie? Mense ry voor jou in. Mense ry voor jou in en jy, ja, hulle steel jou vreugde. Jy kom by die werk aan en een collega sê iets leliks oor jou, of een collega vat jou werk, waarvoor jy al so hard werk, of jou baas kom en hy kom skel jou uit van een kant af, en die goed is nie recht, of dinge loop net verkeerd, en dit is uiterlijke vijande wat ons baie keer beleef. Mense. En dan krijg ons natuurlijk die innerlijke vijand. Ons eie stemme in ons kop, ons eie gedagtes baie keer, en selfs die duivel, wat goed vir ons kom sê die hele tijd van, weet jy wat, ja, God is lief vir jou, maar denk jy regtig hy is so lief vir jou? Ek meen, kyk wat doen jy, kyk waarmee sukkel jy nog, kyk hoe swak is jy, kyk daar man, hoeveel keer? En dan beleef ons baie keer swaar kry, en weet jy wat doen ons dan? Ons is net soos, oh, weet jy wat, ek gaan net alles los, ek gaan nie die Here verder dien nie, en wat die duivel dan baie keer recht kry, is hy kom steel ons vreugde. En Paulus het iets vir ons kom leer. En Paulus sê, toe hy in die tronk sit in Filippense, toe skryf hy hierdie woorde, en julle allemaal ken het, hoor wat sê hy, wees altyd bly, omdat julle weet, dat julle aan die Here behoort, ek sê dit weer, wees bly. Paulus sit in die tronk, mense, hy sit in die middel van swaar kry, en hy kan sê, wees bly, en jy kan het ook doen, hoekom? Want jou vreugde lê nie in jou omstandighede, en dit lê in 'n mens, wie God is, en soveel mense koppel al omstandighede aan hulle geluk. Dit gaan nie nou goed met my rondom my nie, so weet jy wat, ek moet misselijk wees, en ek kan mense net sleg hanteer. Nee, nee, nee. Paulus kom sê, nee, wees bly, hoekom? Want julle behoort aan God. En hy het selfs in Romeine, hy het was geslaan, hy was weggejaag, mense wou daai ou doodmaak, en selfs kom skryf hy weer, en sê, selfs al wanneer dit moeilik gaan, kan jy bly wees, hoekom? Romeine 5 vers 3 tot 5, hoor wat sê hy? Hy sê, dis echter nie al nie, ons jubel selfs in ons swaar kry, hoor hy woord, ons jubel selfs in ons swaar kry, hoekom? Want ons besef, dat die swaar kry ons leer om te volhard. Op sy beurt kweek volharding, betroubaarheid van karakter, en betroubaarheid van karakter versterk ons toekomsverwagting, en hierdie toekomsverwagting sal ons nie teleurstel nie, want ons weet hoe lief ons God het. Hy het sy liefde vir ons in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. So mense, vanaand wil ons besef, dat selfs wanneer dit nie lekker gaan rondom ons nie, selfs wanneer dit chaos is in die huwelik, selfs wanneer die kinders nie luister nie, selfs wanneer dit regtig nie goed aan nie, kan jy jouself verbly in die Here. Want ons geluk moet nie afhang van die omstandighede en hoe lekker dit om ons gaan nie. Dit moet lê diep in die binnenkant in 'n persoon wie God is, wat sê, ek het jou lief en ek ken jou en ek weet waar jy en ek gaan jou die geloof gee om deur enig iets te gaan. Het lê in God. So mense, dan kom ons by die laaste gedeelte. So nou, waar ons weet, waar ons vreugde vanaf kan kry, nou kan ek en jy uitgaan en ons kan vriendelik optree teenoor mense. Ons kan beginne glimlag, selfs in moeilike tye. Ons kan begin reg reageer, al gaan het hoe moeilik. Ons kan begin net hierdie goeie, aangename geer wees vir die wêreld. Hoekom? Want ons is 'n God wat leef en hy het ons lief. En ons hoop is in dit. En nou kan ons vriendelik optree teenoor mense. Want dit is wat Efesiërs 4:32 vir ons sê, hoor wat sê, wees eerder vriendelik met mekaar, geef mekaar om, vergewe mekaar soos God julle vergewe het op grond van wat Christus gedoen het. So hierso kom skryf hy net weer en hy besef net, maar ons kan vriendelik optree, hoekom? Want God. Nie want my omstandighede nie, nie want omdat dit lekker is nie, want God. God leef, hy bestaan, en hy is hier vanavond. En ek wonder hoeveel mense sit hier vanavond wat leeg getap is.
wat voel die lewe draai neer alle bietjie vreugde en vriendelijkheid uit jou uit. Dat die stress is te veel van die wereld en ek kan het nie koop nie en ek kan het nie meer glimlach nie en ek kan nie net weer een mooi gezichtje opzet nie. Ek wonder hoeveel mense voel ver weg van God af as gevolg van hierdie. Mense, God wil vanavond kom en sê, ek wil die waarde van vreugde en vriendelijkheid weer kom vastmaak in jou leven. Ek wil het een waarde kom maak in jou leven. En dadelijk vraag jy vir my, maar Darius, hoekom is dit nodig? Geet, dis moeite. Maar as iets in vreugde en vriendelijkheid wat ons soms mis, dis nie net aangenaam vir die mense om jou nie. Dis aangenaam vir jouself. En die binnen gaan daar optimisme binnen jou wakker maak. Daar gaan een gelukkigheid, een purpose, een doel net hier in jou hart gevestig wees. En dan kan jy daai verskil wees in hierdie negatieve wereld, waar het net slechte nuus is, en net altyd slechte nuus, hoogtepunte kry by die werksplek en skinner. Jy kan dan die geur en die kleur wees, wat die wereld nodig het. En vir jouself ook. Ek het hier nog iemand hoor sê, when God doesn't satisfy you, no person or thing will ever satisfy you. As God jou nie kan satisfy en gelukkig maak en vreugde bring nie, gaan geen mens of ding of iets jou kan uitsorteer en jou vreugde en vriendelijkheid kan bring nie. So, waar vind jy jou vreugde en vriendelijkheid? Ons gaan vanavond afsluit deur die nagmaal saam te geniet en ek dink die nagmaal is precies net die symbool. Dit is die symbool van God bring sy lewe sodat jy vreugde mag vind in die lewe. Sodat jy in die oggend kan opstaan en sê, weet jy wat, Jesus het my lief. Ek kan vandag gesmaal op my gezicht sê en aangaan. Ten spuite van wat ook om door my pad gaan. So vanavond, mense, wil ek jou uitnooi. Het gaan een selfhelp nagmaal wees en Roan hulle gaan vir ons een lied ding. Maar dit is een uitnodiging vanavond vir jou. Om te kom en die keuse te maak om te sê, ek maak het vast. Dit is een waarde, dit is een gedragspatroon wat ek in my leven gaan vastmaak. Want dit gaan myself help. Het gaan die mense om my help. So kom ons maak vanavond as lewenssentrum die keuse om 'n gemeente te wees wat vol vreugde is en vriendelijkheid. En wanneer mense en soekers hier instap, sal net sê, wat gaan aan? Wat se happy pills deel hulle uit hier by hierdie kerk? Die mense glimlag en groet mekaar. Hulle is vol vreugde. Daar is iets anders rondom hulle. Dis nie net, ek sit by myself en ek praat met niemand. Dis meer. Wil jy nie meer wees en kies vanavond nie? So ek gaan jou vraag, die tafels hier voor, langs die kant daar achter ook. Jy kan opstaan, jy kan vir jou brood, jy kan vir jou wijn gaan kry. En op jou eie tyd kan jy dit geniet die nagmaal. Maar maak die keuse vanavond om te sê, Here, ek wil weer vreugde beleef in my leven. Ek wil weer vriendelik kan optree. Want God. So kom ons geniet, dit ook nou saam. Come out of sadness from wherever you've been. Come broken night, let a rescue begin. Come find your mercy, oh sinner, come near. Earth has no sorrow that heaven can heal. Earth has no sorrow that heaven can heal. So lay down your burdens, lay down your shame. To all who are broken, lift up your face. Oh, wanderer, come. Oh, you're not too far. Lay down your, and come as you are. Listen for the hopeless, and
and all those who've strayed, come sit at the table and come taste the grace. There's rest for the weary, rest that endures. Earth has no sorrow that heaven can cure. So lay down your burdens, lay down your shame. And all who are broken, lift up your face. Oh, wanderer, come. Oh, you're not too far. So lay down your heart, lay down your heart, come as you are, come as you are. Oh, in His arms, come as you are. There's joy for the morning. Oh, sinner, be still. Earth has no sorrow that heaven can heal. Earth has no sorrow that heaven can heal. So lay down your burden, lay down your shame. And all who are broken, lift up your face. Oh, wanderer, come. Oh, you're not too far. So lay down your heart, lay down your heart, and come as you are. Come as you are. Kom ons bid nou saam. Heere, ons besef vanavond, daar is so groot waarde. Want in om te lag, het krag. Om vreugde te kan hê, vriendelik te kan optree, Heere, het soveel krag. Heere, dit het die krag om te inspireer. Heere, dit het die krag om te verander. Dit het die krag om hoop te gee. Binnen onszelf en binnen een gebroken wereld, so Vader, ek bid vanavond, soos wat ons hierdie nagmaal geniet, dat hierdie kern sal gevestig word deur vreugde en vriendelijkheid. En Heere, dat elke mens vanavond net sal besef maak, moet my vreugde en geluk plaas in God. En ja, die wereld het lekker dinge, Heere. En ja, ons mag dit seker beleef. Maar Heere, ons vreugde lê nie in dit nie. Ons wil vanaand kom en sê, Heere, ons vreugde lê dit in wie U is, wat U gedoen het en wat U plan en droom van ons lewe is. So Vader, ek bid vir elke mens, mag hulle vanaand vir hulle vreugde vestig in U. Mag hulle weer begin vriendelik optree oral so hulle gaan. Heere, mag hulle dit vind in hulle roeping en wat hulle doen en waar hulle is. En Heere, selfs ook dat wanneer ons selfs swaar kry en wanneer dit moeilik gaan, kan ons jubel soos Paulus in die tronk gejubel het en sê, maar ek kan bly wees, want ek behoort aan God. Hierdie ding gaan my net sterker maak, maak nie saak wat nie, en ek kan vreugde vind in dit, so Vader, ek bid. Mag U vanavond hierdie waarde kom vestig in ons harte. En Heere, dat ons mense sal wees wat ander inspireer om net verder te gaan en meer te soek. Dank Heere Jesus net vir hierdie vanavond en ons bid het. Niemand ons verdien nie, maar Heere, ons bid het in Jesus naam. Amen en amen.